Welkom by Klein TV. Vandag gaan ons kyk of jy jou tyd ken. Die kortwyser is vir die ure en die langwyser is vir die minute. Nou gaan ons kyk na die volgende tyd. Jy kan sien dat die kortwyser is op die 8. Dit is die ure. En die langwyser is op die 12. Dit is die minute. So dit is 8 uur. Wanneer jy sien die langwyser is op die 12, dan sê ons dit is uur. Die kortwyser sal vir ons sê wat is die tyd? 2 uur. Hoe laat is dit nou? Dit is 7 uur. 7 uur eet ons gewoonlik ontbyt. Hoe laat is dit? Dit is 6 uur. Hoe laat is dit op die horlosie? Dit is 12 uur op die horlosie. In die middag eet ons gewoonlik middagete. Hoe laat is dit nou? 9 uur. Tyd om te slaap. Tot volgende keer. Totsiens.